Julle. So ek sien in Pretoria CBD en daar was 'n statement uitgesit wat gesê het hoeveel miljoene rande die City of Tshwane so 'n paar jaar terug geblaas het op die stadsaal. So ek is hier om julle bietjie te wys. Okay. Barbed wire in sy glory in. Kyk die litter. Ek moet nou heeltemal omstap om hier in te. Hierdie is die front view van die City Hall as jy verbystap. Soos julle kan sien, it's giving bushes, it's giving litter, it's giving neglect. Okay, julle sê ek het om 'n hele blok geloop met my kamera en al in die stad in en nou gaan ek kyk of ek in kan kom by die stadsaal om te kyk hoe lyk dit hierso. Hulle so die hek is gesluit, mens kan nie in nie. Ek het gecheck. Daai. En dan daai gebou daar is so vensters wat oop is, maar jy kan sien niemand is hier nie. The lights are on, but nobody's home. Nee, maar ek dink nie is net sy anyway sê nee, maar soos hulle sê in 'n cartoon, A few moments later. Dun dun dun. As julle mooi kyk, nee, fokus, ja, sien julle? En ek's in. En julle, was dit 'n ervaring en 'n half. Okay, hierdie is actually beautiful argitektuur. Maar soos julle kan sien, hier is die 1 punt hoeveel miljoen rand se plumbing upgrades en die fonteine is leeg. Die sogenaamde paving is non-existent en daar is nie 'n druppel water buite nie, maar apparently is daar 'n leakage binne hierdie pragtige gebou. Hier is 'n paar foto's wat ek geneem het tydens my besoek aan die stadsaal en soos julle kan sien, die foto's praat vir hulle self. Daar word net demand dat hulle wil antwoorde van die stad hê oor wat presies is gedoen om 62 miljoen rand hierop te geblaas het. Fluit fluit, Friskie Mariski se storie is uit.